Jeremia 29 vers 12 beloof God aan sy volk: Dan sal julle my aanroep, tot my kom bid, en ek sal julle gebede verhoor. Welkom by Geloofspad. Hierdie vers bied 'n kragtige herinnering dat, ongeag die omstandighede, God altyd gereed is om te luister. Die Israeliete het in hulle ballingskap te kampe gehad met swaar kry en ontnigtering, en valse profete het probeer om valse hoop te bied. Tog was God se belofte duidelik, hulle kon na hom draai en hy sou hulle geroep hoor. Op dieselfde manier word ons genooi om God met opregte harte aan te roep, veral wanneer die lewe onseker voel. God beloof nie 'n kitsoplossing of 'n pynlose reis nie, maar hy verseker ons dat hy luister en altyd vir ons beswil werk. Dit is maklik om afgelei te word deur die geraas van die wêreld of om op ons eie begrip te vertrou, maar God roep ons tot gebed en om sy wil te soek. Deur gebed kom ons nader aan sy teenwoordigheid, kry ons krag, hoop en die vrede wat net hy kan voorsien. Gebed is nie bloot 'n versoek om antwoorde nie, maar 'n manier om ons harte in lyn te bring met God se wil. Wanneer ons hom met ons hele hart soek, vind ons nie net leiding nie, maar ook die belofte van herstel en hoop vir die toekoms. In tye van verwarring of wanhoop word ons daaraan herinner dat God altyd daar is, en wanneer ons hom aanroep, sal hy antwoord. Kom ons bid. Hemelse Vader, dankie vir u belofte om te luister wanneer ons u aanroep. Help ons om u met ons hele harte te soek en met die vertroue dat u ons hoor en 'n goeie plan vir ons lewens het. Mag ons gebede ons in tye van moeilikheid nader aan u trek en mag ons rus in die vrede en hoop wat u voorsien. In Jesus se naam, amen.